Ons het 1000 nuwe followers gekry na een post. Dit is van Jermaine. Hi kids, Shady gaan die vergadering mis. Iets belangrik het opgekom. Ag nee, dis jy was strooi my sye gedra nie. Ek weet nie of dit 'n sensitiewe saak is nie, maar het jy iets van Marian gehoor? Ek het klaar 'n interview by 'n braker, omdat dit altyd 'n receptionist of 'n sekretaris nodig. Felicia, okay. My rent vir die tyd wat ek hier gebly het. Wat bedoel jy die tyd wat jy hier gebly het? Ek trek vandag uit.